Soos genoem gesels ek met Dr. Roelof Botha van die Optimum-Beleggingsgroep hier so op Grootplaas vanoggend. En ons gee vir jou 'n bietjie 'n ekonomiese oorsig oor hoe gaan dit in die land en veral watse dinge raak die landbou. Dok Roelof, baie welkom by Grootplaas. Dankie. Dis lekker om te gesels en ek dink die belangrike ding is mense besef nie altyd wat 'n groot impak faktore het op die ekonomie en dan wat landbou betref nie. So kom ons begin by elektrisiteitsprobleme. En ons weet veral in die landbou, beerdkrag het 'n enorme invloed op boere, boerderye en landbou in die algemeen. Ja, op 'n ligter noot, ek moet sê, kyk, Engels is 'n baie ouer taal as Afrikaans. Maar ons is lief vir ons taal en partykeer is hy eintlik meer beskrywend want 'n woord is beerdkrag. Ja. Baie meer beskrywend as load shedding. Dit is. Want met load shedding is jy nie seker what are you shedding? Jy weet, is dit jou hare? Is dit jou ouderdom? Ja. Terwyl met beerdkrag, as die krag afgaan, is dit jou beerd. Dit is so. Maar dit is lelik en ja. Ek dink nie enige iemand het verwag dat ons na vlak 6 toe sal beweeg of fase 6 nie. Dit is veroorsaak deur die Engelse het 'n baie mooi uitdrukking. Hy 'n toxic cocktail. Dis 'n kombinasie van onbevoegde aanstellings, kaderontplooiing met ander woorde, diefstal, korrupsie, bedrog, gebrek aan instandhouding vir dekades lank. En ook natuurlik die feit dat ons het verouderde kragstasies. Die vakmanskap toe daai Medupi en Kusile gebou is, was nie op standaard nie. Die Kusatu-lede of die vakbonde wou nie gehad het die Japaneese deskundige swysers met ons kon help nie. Hulle het gesê hulle weet hoe om te doen. Is baie duidelik, hulle het nie geweet nie. En onlangs ook 'n klein bietjie sabotasie. Nou dis 'n vieslike kombinasie. Dit is. So dit is 'n groot probleem, maar daar is daarom lig in die tonnel. En die ding is, ek dink wat ons ook gesien het met veral boere, hulle moes aanhou planne maak. Ek meen koelkamers, daar moes hulle moes aanhou planne maak en weer eens mense haal mense hoed af, nê? Ja, en wat die toekoms betref, weet jy gaan nie maklik 'n boer onderkry nie. Hulle weet hoe om probleme op te los. Maar dan moet ek net vinnig by sê, ek weet nie of ons het of dit al op die program genoem is nie, maar die myne van Suid-Afrika, volgens Roger Baxter, my goeie vriend van die Minerale Raad, die hoofuitvoerende beampte daar, hulle het 6.500 megawatt, dis 6.5 gigawatt se elektrisiteit, se hernubare bronne wat binne die volgende paar jaar in die stelsel gaan inkom. Die huidige tekort wat ons ervaar in die laaste paar maande wissel tussen 4 en 6000 megawatt. Ja. En wat ek net wil sê is dat dit kan 'n bietjie erger raak voor dit beter raak. Maar binne die volgende 12 tot 18 maande gaan hierdie 20 megawatt hier en die 100 megawatt daar en 1000 hierso en die 2000 wat nou redelik vinnig in Mpumalanga gaan inkom en van hierdie myne se krag gaan inkom. Dit is soos klein stroompies. En partye is 'n bietjie groter as ander wat nou vloei in 'n droë rivierbedding dank sy staatskaping en meneer Zuma en sy trawante waarvan 600 al gearresteer is. Ja. En daai rivier is besig om weer te begin vloei. So dit gaan beslis van die tweede helfte van verlede jaar af baie verbeter. Intussen gaan ons 'n plan maak. Ek dink ook as mens kyk na wat in die ekonomie gebeur het, mens kan ook eintlik nie dit wat by die Transnet staking, mens kan dit nie miskyk nie. Wat het daar gebeur? Wel, dis maar die tradisionele situasie van die werkers soek 13% en die staat bied 3% aan en dan sit mens met hierdie warm patat. Nou die punt is net dat wanneer 'n bedryfstak toegelaat word om te staak en dit letterlik die hele ekonomie beïnvloed en waarskynlik 2 miljoen werksgeleenthede in die gedrang kom. Uitvoerkontrakte van ons motorbedryf. Dat's van ons motorvervaardigers wat uitvoer wat reeds te kenne gegee het dat as hierdie arbeidsonrus erger raak in die volgende jaar of twee, dan gaan hulle fabrieke sluit. Jo. Dit sal katastrofiese gevolge van hierdie land se ekonomie inhou. Maar die arbeidswetgewing word nie aangepas nie. Wat het Margaret Thatcher gedoen in 1970? Hoe het sy die Britse ekonomie reggeruk? Sy het die arbeidswetgewing verander om dit makliker te maak vir die private sektor om werk te skep. Ons kan dieselfde doen. Nou, president Ramaphosa moes katvoet loop vandat hy in 2018 oorgeneem het. Want hy het hierdie klomp onbevoegde mense geerf wat deur meneer Zuma aangestel is. En daar is van hulle wat hy van ontslag geraak het. Maar hy kon dit nie eensklaps doen nie, want hy het die Desember hierdie jaar se verkiesinge gedagte. Jan Smits het een keer gesê die belangrikste taak vir 'n lid van die parlement is om herverkies te word. Ja. Maar volgende jaar gaan die sweep klap.
En daar gaan ons groot verbetering sien op daai front. Dok, kom ons fokus bietjie op die rentekoerse. Wat gaan aan? Ja. Wat aangaan is dat die koste van kapitaal gemeet aan die prima koers vir landbouers en enigiemand anders met skuld, het met bijna 40% toegeneem van die einde van verlede jaar af. En dit is skrikwekkend dat die Reservebank blijkbaar dink dat as ons rentekoerse verhoog, dan gaan die Saudis dan met die Midde-Ooste meer olie pomp, asof hulle gaan skrik. Dit is asof hulle werkelijk nie die oorsaaklikheidsverbande in die ekonomie mooi verstaan nie. Want ons rentekoers het absoluut niks te doen met die inflasie nie. Ons het nie vraaginflasie nie, dit kan niks daaromtrent doen nie. Die hoër inflasie wêreldwyd is veroorsaak deur die 800% stygings in skeepsvragtariewe oor 'n 2 jaar tydperk. Van $1,200 vir 'n 40 voet vraghouer na meer as $10,000. Die goeie nuus is, dit het nou afgekom na $4,000 toe en inflasie gaan so 'n klip val volgende jaar. Maar intussen moet mense daarmee saamleef en ek wil net daarom net sê dat daar is daarom nou 'n bietjie lig ook wat die landbank betref. Dis wat ek wil vra, landbank was nogal in die nuus gewees. Ja, vir die verkeerde redes. Ongelukkig. Maar toe is daar 'n private bank wat in die nuus is vir die regte redes en hulle is besig om in daai gaping in te beweeg. En ek voorsien dat nog van ons groot banke gaan ook daarin beweeg, hulle het 'n fasiliteit beskikbaar gestel. Daar is 1.4 miljard rand in. Hulle het reeds vir GWK gehelp met hulle debiteure boek. Nie dat hulle nou groot probleme gehad het nie, maar net vir oorbruggingsfinansiering. Waar landbouorganisasies en selfs glo ek groot individuele boere, megaboere, tydelike likwiditeitsprobleme het, is hulle besig om in te tree. Die ding se naam is Agri-Harvest. Ja. Wat 'n baie mooi naam is. Dat mense aan die oes dink. So, weer eens, die private sektor is besig om in te beweeg, daar waar die staat opgevoeter het. Ja, wel, dis goed gesê. Ek dink ook, dis so maklik om vasgevang te word in swaar nuus, maar ek is seker daar is iets positief, as dit kom ook by Suid-Afrika se landbou en die status en sommige net hoe ons doen in die landbou. Ja, hier is so skitterende nuus wat pas bekend gemaak is. Die jaarlikse Economist voedselsekerheidsindeks wat nou net vrygestel is, het getoon dat Suid-Afrika het van die 70ste plek uit 113 lande uit na die 59ste plek gestyg. Dis 11 rangposisies. Dit is 'n rekord vir enige land. En daai 113 lande, dit is net daai lande wat 'n genoegsaam gediversifiseerde en ontwikkelde landbousektor het, wat enigstens in hierdie prentjie is. So om deel te wees van die 113 lande, wat omtrent die helfte van die wêreld, is al klaar iets. Is al reeds 'n prestasie. En wat belangrik is, ons het nou verby Tunesië geskuif, ons is die land in hierdie kontinent van ons met die grootste mate van voedselsekerheid. Dit is werklik goeie nuus en dit is iets wat hulle behoort 'n monument te bou vir Suid-Afrika se boere, wat my betref. Ek stem saam. Enige laaste gedagtes, ons is so 2 minute oor. Ek wil net sê dat my voorspelling wat ons vroeër van jare wat ek gewaag het oor rekord landbou uitvoere. Ja. Ek het dit in 2021 voorspel, ek was reg. Ek voorspel het van jare en ek is op koers, want vir die eerste 8 maande van hierdie jaar het landbou uitvoere, dis nou 'n toename oor verlede jaar se rekord, met 21% gestyg. En die surplus uitvoere minus invoere is ook 19% op in die eerste 8 maande in vergelyking met verlede jaar, na R60 miljard. Die totale uitvoere loop nou vir die eerste 8 maande R141 miljard. Dis ongelooflik. Dit toon net vir mense hoeveel dryfkrag daar in landbou is en dat hulle net vorentoe beer die hele tyd. En die lese wat ek ook ontwikkel het, wat ek by Kaap Nampo ook mee afgesluit het by ons groot debat wat ons daar gehad het, is net eenvoudig, jy weet, wat ek kan glo is dat met insig en skouer aan die wiel en die genade van bo, dit was nog altyd wennersep in hierdie land. En ons boere wys vir ons hoe dit gedoen moet word. Dit is een van die redes waarom ons laer inflasie het, sê die res van die wêreld, is omdat ons die mees gediversifiseerde landbousektor het van enige ontwikkelende land in die wêreld. Dankie vir Dok se deelname en jou kennis, ek waardeer dit. Mooi bly.